Goeiemôre, staan hier by oom Koos Kronje. Oom Koos Kronje is een van George se bekendste haarkappers. Oom Koos, jy is vandag 80. Hoe voel jy? Ach, soos 10-jarige. En as jy langs ek een mooie dame staan, dan voel mens maar so in jou vleer. En jy geniet het nog om haar uit te sny, die bystories en staaltjes? Ja, as hulle het op een praat, dan kan ek haar uit. En die baie bekende mense ook hier deurgegaan, soos Weile, P.W. Botha, Hansie Kronje, sulke mense. Ja, dat is correct. Ja. En wat, het jy dit geniet oor die jare om mense se hare te sny? Ja, dat is lekker. Ek weet nie of altyd van my stories gehoud, jy weet, ek is maar my eie eiertjie te lê. Ja. En my eie sinnige idees te hê, maar nou ja, ek dink jy hulle was oormaat, tot die oormaat, jy weet, geïrriteerd met my nie, maar hulle het my daarom verdra oor die jare. En dan net op een slotnoot, jy het in die Parel groot voor my, sy Bloubil ondersteuner, vertel ons. Jong, ja, ek het al gegaan as een jong mannetje, ek het al nie wel al gekom en te speel mannetjes roe, Louis Schmid, was die kaptein, toe geel een WP goeie pak die dag, ja. En toe word ek een Bloubil ondersteuner.